Goeiedag. In hierdie video gaan ons kortliks verduidelik wat is speel priemgetalle en palindroom priemgetalle. Kyk asseblief na die video wat sê, wat is priemgetalle? Hier het ons die priemgetalle onder 100 neergeskryf in die tabel. Een priemgetal is enige positieve heelgetal wat net twee getalle het wat in hom kan indeel, namelijk 1 en hy self. En tussen ons priemgetalle kry ons baie speel priemgetalle. Nou wat is dit? Dit is priemgetalle wat indien hulle achteruit geskryf word, een ander priemgetal gee. In die video wys ons net vir jou die wat onder 100 is, daar is nog baie ander. Die eerste een is 13, as jy hom achteruit skryf, kry jy 31 en die 31 is ook een priemgetal. So hulle is mekaar se speel priemgetalle. So 13 is 31 se speel priemgetal. En 31 is 13 se speel priemgetal. So is 17 se speel priemgetal 71. As ek die 17 achteruit skryf, kry ek 71. En hy is ook 'n priemgetal. So is 37 en 73 mekaar se speel priemgetalle. En 79 se speel priemgetal is 97, wat ook 'n priemgetal is. Stop die video en kry jou kop net hier om. 23 is een priemgetal, maar as jy hom achteruit skryf, kry jy 32, en hy is nie een priemgetal nie, want hy is een ewige getal, so hy werk nie. 19, as jy hom achteruit skryf, kry jy 91, maar hy is ook nie een priemgetal nie, want hy is 1 maal 91, en 7 maal 13. Indien jy 5 achteruit skryf, kry jy 5, 7 achteruit skryf, kry jy 7, en as jy 11 achteruit skryf, kry jy ook 11, maar dit moet een ander priemgetal wees. So hulle is nie speel priemgetalle nie. Indien jou Engels sterk genoeg is, kan jy gaan Google of YouTube video's kyk na mirror primes of emerbs is prime achteruit geskryf. Gebruik hulle ook die naam van hierdie. Vir die laaste keer, een speel priemgetal is priemgetalle wat indien hulle achteruit geskryf word, een ander priemgetal gee. En onthou ons het net die onder 100 bespreek, daar is baie op die pad boontoe. Kyk asseblief op hierdie kanaal na die video oor palindroomgetalle. Palindroom priemgetalle is, indien hy achteruit geskryf word, dat dieselfde priemgetal bly. Die eerste paar is 2, 3, 5, 7, 101, 131, 151 en 191. Indien jy hulle achteruit sou skryf, sal die getalle dieselfde bly. Duisblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus aan op die kanaal. Geniet priemgetalle.